Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie pragtige Vrydagoggend. En joh, die teks wat ons vanoggend lees, seker vir my een van die belangrikste tekste in die Bybel oor die Heilige Gees. Vers 16 uit Johannes 14. En ek sal die Vader vra en hy sal vir julle 'n ander parakleet gee, sodat hy vir ewig by julle kan wees. Vriende, hierdie is deel van die rede hoekom ek so baie beïndruk en lief is vir die 2020 vertaling, dat dit die oorspronklike woord gebruik. En wanneer jy dit nou lees, as jy in jou Bybel lees, gaan jy sien daar's 'n voetnotetjie by, jy kan dit gaan opsoek, of soos ek wat dit nou op die rekenaar lees, of op my foon, dan na die woord parakleet is daar so 'n blokkie waarop ek kan gaan klik en dan word hier vir my 'n ongelooflike mooi verduideliking gegee, want ek weet mos nou nie wat beteken die woord nie. En dan staan hier so mooi by die voetnote: Parakleet. Die Griekse woord verwys na iemand wat geroep is om bystand te verleen, 'n helper, 'n voorspraak, 'n pleitbesorger, 'n trooster. Hierdie woord het al hierdie betekenisse in het. Iemand wat geroep is om bystand te verleen, 'n helper, 'n voorspraak, 'n pleitbesorger, 'n trooster. So hier is die wonderlike dat die Here Jesus vir die disippels sê, weet julle wat, ek gaan vir julle 'n ander parakleet stuur. En oor die woorde, en hy sal vir julle 'n ander parakleet stuur. So, wat sê Jesus eintlik? Tot nou toe was ek dit vir julle gewees. Ek was julle helper. Ek was julle voorspraak. Ek was julle pleitbesorger. Ek was julle trooster. En Jesus sit baie van daai rol voort ook in die hemel, nee, dis nie dat Jesus opgehou het om dit te doen nie, maar wanneer hy nou weggaan, en dit gaan ons op 'n ander keer lees, dan los hy ons nie as weeskinders agter nie. Hy stuur 'n ander parakleet in sy plek. Kom die Heilige Gees dan nou. En hoor hierdie ding, sodat hy vir ewig by julle kan wees. En dalk moet jy vandag eerlik na jou eie lewe kyk, en ons almal is mos op verskillende plekke. Het jy vandag iemand nodig om bystand te verleen? Het jy 'n helper nodig? Het jy 'n voorspraak nodig? Het jy dalk 'n pleitbesorger nodig? Of 'n trooster? Wat jy ook al dan nou nodig het vandag. Dit is die Heilige Gees vandag vir jou. Mag jy in hierdie troos leef. Amen. Here almagtige God, dankie vir hierdie ongelooflike teks. Maar Here, dankie dat dit nie net hier woorde in 'n boek is nie. Maar U het dit regtig gedoen. U het vir ons die Heilige Gees gestuur, die parakleet wat al hierdie goed is. Jo, dankie daarvoor. Here, baie dankie. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.